truth was seen. Reveal this mystery, the crown that showed no dignity he wore. And the king was placed for all the world to show disgrace, but only beauty flowed from this place. Would you take the place of this man? Ek hoop jy het sommer 'n great week deur al die uitdagings deur. Dis vir my so lekker om weer saam met jy te kan kuier rondom die woord vanoggend. En ek gaan jou sommer dadelik sê waaroor ons gaan gesels. So jy kan so lank soontoe blaai terwyl ek so 'n bietjie aangaan net met een of twee afkondigings. So jy kan so lank blaai na 2 Korintiërs hoofstuk 5 toe. So terwyl jy soontoe gaan, is dit my voorreg om vir Tannie Rina vandag geluk te wens. Tannie Rina Viljoen en ook vir Sharonay, julle verjaar vandag. Nou dis nou nogals die twee uiterstes. Tannie Rina wat al vir jare saam met die gemeente kom en al diep spore getrap het en ons het soveel waardering vir haar en Sharonay wat heel wat jonger is Tannie Rina en wat ek glo nog gaan baie great goed saam met ons met die gemeente doen en beleef, maar mag julle regtig die goedheid en die guns van die Here geniet. En ek gee sommer so deur vir julle, dis ook op die maandbrief, maar ook ander wat vir jaar hierdie week is, Martie van der Merwe, GT van Rooyen, Getreida Skols, Pieter Grobbelaar, en dan die ander vir jaar ook Sondag sal ons weer vir hulle geluk sê. Ek wil jou aanmoedig, doen moeite, bel die mense, dis regtig 'n voorreg om nog 'n lewensjaar by jou jare gevoeg te hê. So, ons kan dan saam lees, ons gaan eers saam lees 2 Korintiërs hoofstuk 5 en ek vertrou dat jy lekker saam met ons aanbid het en die tema van vanoggend is, gaan ek hemel toe? Hierdie baie basiese, eenvoudige vraag, hierdie vraag wat ons moontlik al van kleins af vir mekaar vraag, kan onthou toe ek in die sonnaarskool was, het ons 'n liedjie gesing, daarbo in die hemelse Kanaan, dan ontmoet ons mekaar, dan moes ons mekaar so vreeslik gegroet het. Maar die tweede deel van daai het gesê, as jy daar kom voor ek daar is, kyk uit vir my, ek kom ook aan. En ons word groot met hierdie gedagte dat daar's iets beter as hierdie lewe, ons gaan eendag hemel toe. En as jy besig is om hierdie op 'n Sondagoggend te kyk, dan dink ek, jy glo dat jy gaan hemel toe. Ek kan onthou ook, toe ons sendingwerk gedoen het hier in Johannesburgse strate, meeste mense, as jy hulle sal vra, gaan jy hemel toe, is dit ja, ja, oorweldigend ja. Maar vanoggend gaan ons so 'n bietjie kyk na hierdie vraag en moet jy regtig ja antwoord op hierdie vraag. Wat is die Bybelse vereiste vir my en vir jou om hemel toe te gaan? En ek glo een van die beste plekke waar Paulus dit vir ons uiteensit is 2 Korintiërs hoofstuk 5. En hy begin in vers 14, hy sê, want die liefde van Christus dring ons. So dit maak nie saak wat ek en jy doen en hoe ons gaan praat vanoggend nie, dit maak nie saak of daar dalk iemand is vir wie jy hierdie video wil stuur nie, miskien iemand wat jy moet bel en ook vir hulle hierdie selfde vraag vra nie, mag dit die liefde van Jesus wees wat my en jou dring. Mag dit die liefde van Christus wees wat maak dat kan jy omgee oor wie gaan hemel toe en wie gaan hel toe. So Paulus sê hier die liefde dring ons. Vers 15 sê, omdat ons van oordeel is dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het. En hy het vir almal gesterf so dat die wat lewe nie meer vir hulle self moet leef nie, maar vir hom wat vir hulle gesterf en opgewek is. Ons ken dus van nou af niemand na die vlees nie. En al het ons ook Christus na die vlees geken, nou ken ons hom toch nie meer so nie. Daarom, as iemand in Christus is, en daar is baie belangrik, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, alles het nuut geword. En dit alles is uit God, want ons, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus. En ons die bediening van die versoening gegee het, naamlik, dat God weer eens in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle misdade nie toe te reken nie, en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Ons tree dan op as gesante om Christus ontwil, asof God deur ons vermaan. Ons bid julle om Christus ontwil, laat julle met God versoen. Want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word die geregtigheid van God in hom. Kom ons bid net saam, Here. Hierdie woord, volgend, is 'n woord van verandering, is 'n woord wat lewe bring. Here, hierdie woord, mag hierdie woord op nuut perspektief bring. Here, mag hierdie woord dinge in ons hart en in ons gees verander. Vader, mag
ons help om dinge te sien soos wat het is en nie soos wat ons graag wil hê dit moet wees nie. En Here, soos wat ons in hierdie ochend om die woord saam sit, Here, mag ons nie soek vir vinnige maklike antwoorde nie. Mag ons nie soek vir vinnige en maklike uitkomste nie, maar mag ons ons hart opnuut op U verloor. Here, mag ons toelaat dat U deur die Heilige Gees ons oë en ons ore sal open om te hoor wat het is wat U vir ons sê. Ek bid dit in Jesus naam. Amen en amen. Nou, ons het groot geword in 'n samelewing waar ons goed gekerk is. Meeste mense in Suid-Afrika, op 'n stadium was die persentasie oor die 80%, ek twyfel of dit nou meer regtig so is, wat mense wat sê dat ek is 'n Christen, ek is kind van God. En toch lees ons in Matteus 7 dat baie gaan op die breë weg en min gaan op die smal weg. En so daarom hier die kontras, daarom hier die realiteit wat ons in die oog moet staar, dat nie allemaal wat dink dat hulle gered is, is gered nie. So die eerste ding waar ek met jou wil gesels is dat ek en jy deur die leens sal breek. Die eerste stap wat ons moet neem is net om so bykie reality check te doen en so bykie te kyk na die dinge wat mense gesê het, hoor mooi mense gesê het, nie wat die Bybel gesê het, nie wat mense gesê het, jy moet doen om gered te word. En kom ons gaan net so bykie deur hulle. In die eerste plek wil ek net sê, op 'n stadium het mense gesê, dat as jy in die regte kerk behoort, en as jy voorgestel en aangeneem is, en as jy 'n lidmaat is van die regte kerk, dan gaan jy hemel toe. Dit is nie Bybels nie. Dit is ook nie wat die Bybel sê nie. So bietjie later het mense veral Romeine 10 vers 9 gebruik. Nou hoor wat sê Romeine 10 vers 9 sê, as jy met jou mond die Here Jesus bely, en soveel, vir 'n lang tyd het soveel mense net op daai eerste deeltjie gefokus. Gesê, moet met jou mond bely, in skare en in groepe het mense 'n gebed agter ander aangesê, sonder om regtig te weet wat dit beteken, en hulle het gedink, dit sal ons help om hemel toe te gaan. En sien, alhoewel daar 'n waarheid is, en alhoewel daar krag daarin is, om saam met iemand te bid, om hulle te help, om hulle hart te lewe vir die Here te gee, is dit nie die hele vers nie, en is dit verseker nie die hele prentjie nie. Die tweede deel van die vers sê, met jou hart glo. Dit is baie belangrik. So jy bely met jou mond, maar jy glo ook met jou hart. En die tweede deel is net so belangrik soos die eerste deel. Dit is belangrik dat ons met ons mond sal bely, maar dit is ook belangrik dat ons met ons hart sal glo. Jy sien, wanneer ons bely, maar ons glo nie regtig nie, dan is daar die belydenis nie genoeg om ons te help om hemel toe te gaan nie. Maar ook wat ons moet glo is ook belangrik. Hy sê dat ons sal glo dat God hom uit die dode uit opgewek het. En dan sê die laaste deel van die vers, sal jy gered word. So ek en jy moet glo dat Jesus Christus uit die dode uit opgewek is. En as ons glo dat hy die dode uit opgewek is, dan glo ons ook dat hy in die regterhand van God sit, dat hy die koning is wat heers, beteken hy die laaste sê in my en in jou lewe. Ons kan nie sê dat ons gaan hemel toe, en eintlik erken ons maar net Jesus as 'n geskiedkundige figuur. Dis iemand waarvan ons weet, wat iewers eens op 'n tyd op die aarde geloop het nie. Dit alleen is nie genoeg om jou in die hemel te kry nie. Die Bybel leer vir ons, die duivels glo hom ook, maar hulle sidder. Die duivels gaan nie hemel toe nie. Wat moet ek en jy dan doen? So behalwe vir die feit dat die kerk ons nie kan red nie, en dat net 'n gebed sonder enige geloof ons nie kan red nie, en net om te glo in op sigself ons ook nie kan red nie, hier is die belangrike deel in Romeine 3:23, en ons gaan nou by die punchline kom, maar Romeine 3:23 begin so, hy sê, want almal het gesondig, en dit ontbreek hulle van die heerlikheid van God. Al soveel mense op aarde, ek moes al soveel keer mense begrawe. En die eerste kontak wat ek met die familie het, die eerste keer dat hulle met my praat, kan hulle nie uitgepraat raak oor die goeie goed wat hierdie persoon gedoen het nie. So half asof die goeie goed kan opmaak vir die slegte goed. So half asof ons nie regtig verlossing nodig het nie. Jy moet besef in hierdie dag, ek gee nie om hoe goed jou dade is nie. Ek en jy het Jesus nodig as ons wil hemel toe gaan. Ons het hom baie nodig. Maar oor wat sê hy verder in vers 24, en hulle word deur sy genade, sy genade, nie deur ons verdienste nie, sonder verdienste word ons geregverdig deur die verlossing wat
in Christus Jesus is. So hoe gaan ek hemel toe? Wat is nodig vir my en jou om hemel toe te gaan? Die makkelijkste manier wat ek het vir jou kan verduidelik is, as jy in Christus Jesus is. Dit is die antwoord. Daar is die lijn. Dit is die verskil tussen die wat hemel toe gaan en die wat nie hemel toe gaan nie. Dis nie ons dade nie. Dis nie hoe gereeld ons kerk toe gaan nie. Dis nie asof ons tiende gee nie. En dis goeie goed. As ons in Christus Jesus is. En hierdie stelling is 'n groot stelling, en ek kan onthou, baie keer het my skoonpa bietjie by ons gekuier, en dan sou hy baie keer verwys na hierdie, as mense in Jesus is, as mense in Christus is, as mense in Christus is, en alhoewel ek dit gehoor het, en ek daarvan al baie gelees het, het ek het nie mooi verstaan nie, maar ek wil jou so bietjie wys, kyk hierdie vier goed, en mag jy hierdie vier goed gebruik as 'n maatstaf, sodat jy kan werklik antwoord, is ek in Christus of is ek nie? En daarom ook, gaan ek hemel toe, of gaan ek nie? Hoor wat sê hy, in Efesiërs 2, hy sê, maar nou, in Christus Jesus, en jy hoor baie praat Paulus van hierdie stelling, nou, in Christus Jesus, het julle wat vroeger ver was, het naby gekom deur die bloed van Jesus Christus. Jy weet, jy is in Christus, wanneer jy naby aan die Here leef, wanneer jy gereeldheid in sy teenwoordigheid spandeer, wanneer jy sy stem ken. Die Bybel sê vir ons, maar sy skape ken sy stem, die skape ken die stem van die herder. Ek en jy moet naby aan Jesus leef. Dis ons weet dat ons in Christus is. In 1 Petrus 5 groet Petrus sommer net so 'n bietjie die gemeente in die einde van sy eerste brief wat hy vir hulle skryf. Hy sê, groet mekaar met 'n kus van liefde. Nou weet ek nie, as ons die eerste keer as kerk by mekaar gaan kom, hoeveel gaan daar wees wat mekaar graag met 'n kus van liefde sal wil groet nie, maar kom ons hou beperk maar die kus van liefde. Hy sê, vrede vir julle allemaal. Wie is die ouens waarvoor hy vrede toewens? Sê die wat in Christus Jesus is. Daar is vrede vir my en vir jou in Christus Jesus. As die aankondigings van hierdie wêreld jou bekommerd maak, as al die dinge wat agter die skerms gebeur van hierdie COVID-19 jou bekommerd maak, as die dinge jou wat vir ons voorlê as land bekommerd maak, dan wil ek vir jou sê, pas op, die wat in Christus is, hulle het vrede. Vir hulle maak die dinge van hierdie wêreld nie soveel saak nie. Vir hulle maak het nie saak nie. Het maak die saak wat vir ons voorlê nie. Ons wat in Christus is, ons geniet ook sy vrede. In Romeine 6:23 sê, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe. Hoe kry ek en jy die ewige lewe? In Christus Jesus, ons Here. Ek kan nie hierdie oor beklemtoon nie. Ek kan dit nie oor beklemtoon nie, kerk. Die tyd is so min. Die verantwoordelikheid op my en jou is so groot. As jy daar kom, voor ek daar is, kyk uit vir my. Ek kom ook aan. Wat van, ons wag nie tot ons eendag in die hemel is, voor ons uitkyk vir mekaar nie. Wat van ons begin nou uitkyk vir mekaar? Wat van ons begin mekaar nou die vraag afvra, het my vriende die voorreg om die hemel in te gaan? Het ek nie nodig om met hulle te praat oor die feit dat hulle nie in Christus is nie? Want sien Romeine 8 vers 1, hierdie Romeine 8 vers 1, hierdie groot een, hierdie een wat ons so graag aan vashou, hierdie een wat waarop ons hoop, hy sê daar is dan nou geen veroordeling. Vir wie? Wie is hierdie groep mense? Waar is die lyn vir die waarna geen meer veroordeling is nie? Vir die wat in Christus Jesus is nie. Kerk, kom ons hou vas in die waarheid. Kom ons water nie God se woord af. Kom ons leef nie leens nie. Kom ons wees eerlik met mekaar. Is ek en jy in Christus Jesus? Is ons in Christus Jesus? Hy verduidelik ook wie hierdie groep mense is wat in Christus Jesus is. Hy sê, vir die wat nie wandel na die vlees nie, maar na die gees. Wat bedoel hy daarby? Beteken dat ek moet eers als reg doen, beteken dat ek moet sonde vry wees, voordat ek in Christus Jesus kan wees? Nee, 100 maal nee. Nee, ek en jy hoef nie sonde vry te wees nie, maar ons moet wandel na die gees.
Ons kan ook niet in ons zonde blij en sê dat ons in Christus is nie. Hy sê, daar is geen gemeenskap tussen die licht en die duisternis nie. Jy kan niet in zonde blij en sê dat ek is lief vir Jesus nie. As jy lief is vir Jesus, kry klaar met jou zonde. Dus hoe makkelijk hy som is. Haat jou zonde, soos wat God jou zonde haat. Maar wanneer ek en jy in Christus Jesus is, dan is die vraag niet meer, maar wat moet ik doen en wat mag ik doen? Nie? Die vraag is, wat wil je doen? Want wat jy wil doen, sê vir my of jy in Christus Jesus is. Dan vraag hom, maar moet ek elke zondag in die kerk wees? Wil jy nie dalk elke zondag in die kerk wees nie? Moet ek elke dag my Bybel lees en bid? Het jy geweet, daar is nie een skrif wat een opdracht gee, wat sê, lees jou Bybel, bid elke dag nie. Daar is nie so'n skrif nie. Daar is baie skrif wat praat oor hoe gezond het is om dageliks tyd in Godse woord te spandeer en hoe lief ons vir die woord moet wees. Hoekom bly ons vast by? Hoekom bly ons vashak? By wat ek moet en nie moet nie, wat ek mag en nie mag nie. Hoekom beweeg ons nie eerder na wat ek wil nie? En hoekom wil ek sekere goed doen? Pastoor, mag ek flieks kyk met een sekere ouderdomsbeperking? Ook in my vraag is, hoekom wil jy flieks kyk met een sekere ouderdomsbeperking? Pastoor, moet ek my man eer? Wat van jy wil jou man eer? Pastoor, moet ek so met my vrou werk? Ook in my wacht, wat van jy wil graag so met jou vrou werk, want jy is uitverkoop, jy is in Christus, in Christus. In Christus het ek my kracht van hom af, hy is my bron, hy is my hoop. En terwyl die wereld bezig is om rond te skarrel, is die wat in Christus bezig is om naar die gees te wandel, bezig om ons verhouding met God op te skerp, bezig om sy aangezig te soek. Maar sien, die wat in Christus Jesus is, ons wandel nie naar die vlees nie, maar ons wandel naar die gees. En wat betekent dit? En ek wil jou weer herinner wat in 2 Korintiërs 5 staan. 2 Korintiërs 5 sê, dat ons is dan nou gesante. Ons is aangestel. Ons is verteenwoordigers van die koninkryk. En hoor wat sê in 2 Korintiërs 5, 15, hoe tree mense op van die koninkryk? Hy sê, omdat ons van oordeel is, dat as een vir almal gesterf, met ander woorde, een, dit is Jesus, het vir allemaal gesterf, dis vir my en vir jou, dat hulle dan allemaal gesterf het. Ander woorde, die loon van die sonde is die dood, so omdat een gesterf het, omdat Jesus vir my en jou gesterf het, is dit net so goed soos ek en jy het gesterf. En hy het vir allemaal gesterf, bevestig net dat Jesus het vir allemaal gesterf, so dat die wat lewe, nie meer vir hulle self moet lewe nie, maar vir hom, wat vir hulle gesterf het en opgewek is. Sien, dis waarvan Romeine 10, 9 ook praat. Romeine 10 vers 9 wat sê dat, gaan het gauw vir jou lees, as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat hy die doodheid opgewek is, dis wat hy sê, as jy met jou hart glo dat hy die doodheid opgewek is, sien, dan het ek en jy iets om aan vast te hou. Dan kan ek en jy seker wees dat ons hemel toe gaan. Sien, wat jy glo weerspiel in jou dade, wat jy graag wil doen en wat jy nie wil doen nie, vertel vir my wat jy werkelijk glo of dan nou nie glo nie. En ek herinner jou net, Jakobus 2:18 sê dit, hy sê, maar iemand sal sê, jy het die geloof en ek het die werke. En dan sê Jakobus vir ons, toon my jou geloof uit jou werke en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Wat ek en jy doen, weerspiel dit wat ons glo en wat ons glo bepaal of ons die geregtigheid van God in Christus Jesus het. Kerk, volgend is 'n beroep. Vanoggend is 'n ernstige gesprek aan jou hemel toe. En jy moet sekerheid sê dat jy gaan hemel toe. As jy sê ek is in Christus, dan kan jy. In Christus beteken dat ek en jy het gereageer op die uitnodiging van ons Vader. En ek wil afsluit met die story wat ons van lees in Lukas 14. Hierdie geweldige kostbare story, maar een story wat soveel gewig dra. En die story gaan so, sê daar was die Heer wat een groot maaltijd gehou het. En hy het klomp mense genooi. En toe die tyd was vir die maaltijd, het hy sy diensknegt uitgestuur na allemaal wat genooi was. En van hulle, toe die diensknegt by hulle kom,
Hulle het verskonings gehad, almal van hulle het verskonings gehad. Die een het gesê, ek het nou net land gekoop, ek kan ongelukkig nie kom nie, maak asseblief vir my verskoning. Aan die een gesê, ek het 5 paar osse gekoop, ek wil hulle eers uitprobeer, ek sê, jammer, ek kan nie kom nie. Die ander een gesê, ek het getrou, ek kan nie nou kom nie. Waardige verskonings, nie sommer makkelijke verskonings, nie verskonings wat mens eintlik rede voor kan insien. Misschien hulle het die maaltijd gemis, wat die Heer voorbereid het. En op reaksie daarop sê die meester vir sy diensknegt, hy sê, gaan dan nou uit en al die gangetjies in die stad gaan soek, al die krepeles en die lammes, al die armes, bring hulle. En toe die diensknegt het gedoen het, toe sê, ek het nou gedoen, maar hier is nog plek. Hy sê, gaan dan uit, gaan na die hoofwee toe, gaan na die ladings toe. En ek wil het graag vir jou lees, en sê, in vers 23, toe sê die Heer vir die diensknegt, gaan uit op die paaie, na die ladings, en dwing hulle om in te kom, sodat my huis vol kan word. Kerk, ek en jy het 'n uitnodiging volgen. Ek en jy het 'n geleentheid volgen, om te beweeg van 'n plek waar ons nie in Christus is, nie na 'n plek waar ons in Christus is. En alhoewel dit 'n reuse impak in ons lewe het, is dit 'n baie eenvoudige proses, waar ek en jy net sê, Vader, ons is regtig jammer. Waar ons vergifnis vra vir ons sondes. En waar ons glo dat die kruiswerk van Jesus is vir my en vir jou genoeg. En dit spruit uit op 'n lewe toegewy aan die koning van die konings. En daarom wil ek jou vra, wil jy nie volgend op nie kies nie? Wil jy nie volgend op nie 'n keuse maak om te reageer op die uitnodiging van die meester wat 'n maaltyd vir my en jou voorberei het? Wil jy nie reageer daarop en sê, Here, ek wil vandag op nie kies. Ek wil vandag op nie kies om my saak met die Here reg te maak. Ek wil vandag op nie kies om my lewe te leef in Christus. En as dit jou begeerte is, gaan ek nou vir jou bid. En wil vir jou sê, dit is van die beste besluite wat jy in jou hele lewe sal maak. Hierdie besluit verander jou ewigheidsbestemming. Hierdie besluit is die begin van soveel dinge. Maar ek wil jou uitnooi. Moenie 'n ligtelike besluit neem nie. Moenie 'n besluit neem net omdat jy die hel wil mis nie. Neem 'n besluit omdat jy kies om jou hart op Jesus te verloor. Kom ons bid net saam. Vader, in hierdie oggend is ons so bewus van ons eie tekortkominge. Ons is so bewus, Here, dat ons U nodig het. Here, sonder U kan ons nie. Here, eintlik sonder U wil ons nie. Ons kan dit nie maak in hierdie lewe of in die volgende nie. En Here, dankie dat ek nou kan bid vir elke hart wat in hierdie oggend sê, ek wil my saak met U regmaak. Ek wil dinge uitsorteer. Here, dankie dat ons kan vra dat U ons sal vergewe vir wat ons verkeerd gedoen het. Here, dankie dat ons U kan aanneem as ons verlosser en saligmaker. Here, dankie dat ons kan staat maak op die werk wat U vir ons aan die kruis gedoen het. Here, U is die een na wie ons kyk. Ons hoop is op U. Here, dankie dat ons kan leef soos manne en vroue wat in Christus is. En Vader, dankie dat ek ook nou kan bid het soos wat ons kan sien aan die tye en soos die dinge gebeur, dat U koms baie naby is. Vader, wil ek bid dat ons sal leef soos U gesante. Here, mag ons dinge doen in lyn met U hart en met U woord en met U wil vir ons. Here, mag ons werklik leef soos manne en vroue wat in Christus is. Here, dankie dat U opnuut U liefde in ons harte uitstort. Dankie dat ons nou U nabyheid kan beleef deur die Heilige Gees. En Here, dankie dat U woord vas staan deur al die eeue, dat ons nog steeds na U toe kan hardloop, ten spyte van alles wat ons in die gesig staar hierdie week wat voorlê. Ek bid dit in Jesus naam. Amen en amen. Ek bid regtig dat jy 'n great week het. Miskien is dit so dat jy het besluit, jy wil opnuut jou saak met die Here regmaak vandag. Miskien het jy besluit om te sê, Here, ek
wil zeker wees, ek gaan hemel toe. Ons gaan my selfoonnommer vir jou op die skerm sit. Vir jy nie net asseblief vir my jou boodskap stuur. Stuur net vir my jou naam, jou nommer, ons wil graag vir jou bid. Ons wil graag vir jou ook verder lei in hierdie pad wat jy loop saam met die Heer. Ek gaan jou in contact sit met verskeie mense. Jy hoef nie hierdie pad alleen te loop nie. Ons wil jou graag by jou hand vat en mag ons leef soos man en vrou wat in Christus Jesus is.